because he touched me, is die thema van ochtend. Dis ou liedere wat baie van u en ek mee groot geworden het, en ek wil vooral dat ons oorskakel daarachter, want voor ochtend is het belangriker om te kijken in hierdie tydjie wat ons oor het, naar die woord van God. Want als jij niet in woordigheid van God is, dan moet je verander. Dit kan je anders doen. Nou, ik weet die voorbeeld wat ik vir jy baie noem, klink dalk als een cliché. Maar ik het hierdie week net weer besef. Ik sê vir iemand, ik zit daar, je weet nou al, en dit is nou niet meer staatsgeheim nie. Ik zit nou in puzzelbouw en dan raak ik stil. En gister raak ik stil en ik sê vir my vrou, ik ga niet door toe nie, ek gaan nie gras snij nie, ek gaan niks doen nie, ek gaan net stil raak. En ek sê die hele dag, te midden van hulle program, raak ik stil. En in die stilte tijd was het zo wonderlijk geweest om achter te komen dat hoe meer je inzet, hoe meer krijg je uit. Want ek het so 9 uur die ochtend begin, paar taakjes verrig, toe gaan trek ek die vertrek toe en ek gaan sit daar, en ek moet vir jy sê, ek het langklaas so ervaring in my leven gehad. Ek het 'n breek gevat etenstijd, ja, dit was goed om die breek te vat, en die middag 4 uur, net voor ons mense kry, het ek gehelp om kos te maak en so aan, en ewe skielik sien ek, dat van December die 25ste af, het ek hierdie puzzel gekry, en so af en toe het ek tyd om te bouw. Ek gebruik die verskoning om saterdag so 'n bietjie te gaan sit en te gaan bouw, en Marleen, kan jy net vir my kom kyk asseblief? Hy wil nie koppel met die Apple TV nie. Goed, dankie. En in hierdie tyd, hoor mooi, 'n hele dag, kom ons sê, daar was een tydsbestek van 7 ure. Kijk ek toe ek opstaan gisterand, my dochter kom en sê, jeeg, papa het gewikkel vandag. Toe sien ek, ek het gister meer gebouw as in die laaste 2 maande, want ek het stil geraak op die Here gewag, en ek het my hand aan iets gesit, en geconcentreer, nie opgestaan, en weggeloop nie. En onmiddellik was daar vrug gewees. Dit het my so aangeraak, dat het raak so dier die dag sommer makkeliker, en ou wil amper arrogant raak, en dan kom jy ewerskielik op 'n plek, en sê, maar ek verstaan nie, het lyk of die stukkies weg is. Dan moet jy maar deurdruk, en nie ophou nie. En so het hierdie ding gegroei, tot 'n fenomenale geleentheid, om weer iets te leer. Hoe koppel ek het vanoggend? Dat is so baie op my hart, en Ben Wilna, dank je net, vir die tydjie wat ons saam met julle kon gehad het, oor die naweek. Jy weet, moet ek nou sê soos in die film, mag ek het doen of nie, mag ek adverteer of nie, gaan kyk maar, doe hom in die 10 uur, hoor, is baie oulik. En ons het saam met hulle gaan kyk, en wat 'n gewaarwording. Daar is nog een moment wat hulle gevra het vir ochend, maar ek voel in my hart, as gevolg van tyd, wil ek die tyd uitkoop, want goed soos hierdie wat nou met die kinders gebeur het, raak my hart, julle besef julle dat ons tyd is beperk, en ons moet ons kinders groot maak in die weg, in die weë van die Here. Misschien het jy die aanraking vir oggend nodig, om net weer jou kind terug te vat, en so die boodskap uit te kry. Ek sien die groei wat plaasvind, ek sien die lieflikheid van mense wat mense nooi, ek sien hoe die Here die mense aanraak wat genooi is, ek sien hoe die persoon wat genooi is, aangeraak is. Vir oggend was daar woord gewees van al die woorde wat ek vir jy gesê het, een van die woorde was, jou naam gaan nie net gewas word nie, skoon gewas word deur Jesus bloed vanoggend nie. Nie net gaan jou naam, met ander woorde die doping wat jy kan deurgaan, deur die water om te sê, my sondes is weggewas nie. Jou naam gaan vanoggend totaal oorgeskryf word, oorgedoen word, oorbegin. Dis die woord wat ons vanoggend gekry het, toe die gebedspanne gebid het. Wat meer kan ek en jy verwag, en dis verniet. Al wat jy moet doen is, jy moet opdag. Dit ontvang, en dit gaan leef. Ek is so bederf vanoggend, net voor die diens in Cornerstone in Singapore, en ek gee eer waar het eer toekom, kry ek 'n boodskapie van Dian, julle onthou die profeet van hulle wat hier gepreek het, en hy stuur van die volgende deur, hy sê, vanoggend is dit wat ons in die kerk gedoen het, as ek het net kan kry, ek is nie so goed met hierdie goed nie, hy sê, vanoggend stap Jan Takjoen, en hy ken hom nie so nie, stap hy op daai kansel van hom, en hy gestaan daar, en hy sê die volgende, when God blesses you financially, don't increase your standard of living, but your standard of giving. Ek sê, Here, in hierdie tyd wat ons is, maak het nie meer saak wat jou stand is nie, wat jy ry nie, wat jy het nie, het gaan oor hy hart van jou, is hy nog gesond. Wat 'n groot stelling,
En dis die momente wat ek wil hê vanoggend wat ons moet oorgetuig. Waaroor getuig jy vanoggend? Wat is jou getuienis vanoggend? Hierdie week, soos dinge gaan, is dit vir my lekker om 'n gemeente te wees waar ons met mekaar praat, terugvoer gee. As ek Dinsdag daar by Bremeria is en ek bied klas daar by die Bible College aan, dan gesê ek vir Henriette hallo en dan deel ek in sy goedjies en ons bid saam en ons. En dis so lekker om te sien hoe ons aktief met mekaar kan omgaan. Maar jy sit met 'n tydsprobleem. Dis so lekker om vir Jonathan en Natasha hier vanoggend te sien en daar met hulle laat hier en te sê, "Jesus, ek het julle gemis," maar ek verstaan as 'n mens trek, dan is jou kop nie lekker nie. Ek hoop julle koppe is okay vanoggend. So vir die laaste 3 weke is dit bokse en so weet ek van 'n klomp van julle wat aangaan, maar ek was nie eers by julle nie. En dis nie net Facebook nie. Hier is ons 'n familie wat sê bid vir hierdie en bid vir daai en hier's terugvoer, hier's iemand in die hospitaal, hier's dit. Dis aktief besig. En ek wil jou nooi as jy nog nie aktief besig is om deel te word daarvan. Want as jy aangeraak word, sal jy 'n getuienis hê. As jy nie aangeraak word, het jy nie 'n getuienis nie. En dis die groot moment hier die laaste 4 weke is dit net getuienis op getuienis op getuienis van helings wat plaasvind, die restaurasie wat plaasvind, seëninge wat plaasvind. Te midde van 'n tyd waar alles uit mekaar uitval, val God nie uit mekaar uit nie. Hy is gestand in sy woord. My vraag is wat ek hier neergeskryf het, waaroor getuig jy? Ek hoor iemand kom sê vir my, hy loop iemand raak in die spaar, en die persoon sê vir hom, hoe gaan dit daar met jou? Ek is ook nou in lewende woord Montana. Sê die persoon, maar weet jy wat, ek is weg daar, want geen mens kan vir 2 ure sit in 'n kerk nie. En ek dog, halleluja. Ek sou graag so'n gesprek hê met so'n persoon, nie uit offense uit nie, ek was daar. Want ek sal 3 ure gaan kuier in die aand, maar ek kan nie vir die Here 'n uur of 2 gee nie. Die volgende oomblik kom sluit nuwe mense aan en hulle sê ek is weg van my kerk want geen mens kan genoeg ontvang in 'n uur nie. Dan dink ek, Here, moet ons nou uur en 'n half dienste hou. En ek is beïnvloedbaar. Ons het daarna gekyk, ek en Marlene. Vanoggend het ons net besluit, Here, as U beweeg, beweeg ons saam. As U stop, stop hier. As U aangaan, gaan ons aan. Ek hoop dis okay met julle. Ek kan nie meer skaam wees nie. As ek 'n puzzel voltyds aan kan gee en hy gloei, as ek elke dag kan gym toe gaan, gaan ek sterk word. Hoe meer teenwoordig ek is in die Here, hoe meer word ek soos hy. En die woord sê, word meer soos ek. Klaar. Ek kan nie meer kompromeer nie. Ek is jammer as dit vir u so hard klink. Maar ons sal in ag neem wie is, wat hy is, waarmee jy besig is. Ons sal 'n liefde met mekaar deel. Maar ons gaan nie meer akkommoderende woord wees nie. Ons gaan lewende woord wees. En in dit moet jy ontvang soos vanoggend. Ek wil nie meer praat, moet jy 3 keer geonderdompel word of 1 keer nie. Ek wil aangeraak word, because he touched me. Ek wil nie meer, I don't want to question God, I want to love God. En wanneer jy in hierdie momente begin vasgevang word, dan sê Handelinge 16 vers 13, ag vers 30, en hy het hulle na buite gebring en gesê, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Toe sê hulle, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word, jy en jou gesin. En hulle het aan hom die woord van die Here verkondig en aan almal wat in sy huis was. En in dieselfde uur, vers 33, en in dieselfde uur van die nag, nie van 9 tot 11 in die oggend nie. En in dieselfde uur van die nag het hy hulle geneem en hulle wonde gewas. Hulle aangeraak en hy is onmiddellik gedoop, hy en al sy mense. Daar was nie 'n tydsbestek om iets te verstaan nie. As jy sê, Here, touch me, moet jy vat wat kom. En net jy sal weet wat kom. Moenie skaam wees, vergeet van die ou langs jou. Laat hy jou aanraak vanoggend. Hoe lyk hierdie momente? Inge, kan jy gou vir my kom asseblief? In hierdie week in ons personeelvergaderings, ons het 'n gebedsessie vir personeel donderdag en maandagoggend kom ons by mekaar. Elkeen kry 'n woord, of jy opsigter is of jy leraar is, jy moet gaan voorberei, jy kry 'n tyd op 'n maandag om die woord te deel. En Inge het hierdie maandag het sy kom getuig in ons vergadering. En ek het net gevoel ons kan nie meer stil bly nie. Ons kan regtig nie meer stil bly oor hierdie goed nie. Ek het nie 'n hol nie. Druk daai knoppietjie. Dis ook 'n getuienis hierdie. Ons kan nie alles doen nie.
Kijk nou net hoe oulik is julle haarpennetjies. Dankie. Sit hom net terug op die rechte plek, dat alles nie afval nie. Julle, ek is so opgewonde oor hierdie momente. Daar is een nieuwe ding. Alles het niet geword. Inge kom in en sê, sy kan nie stil bly nie, sy moet getuig. Kom ons hoor wat sy te sê. Hallo julle, vandag wil ek net kom getuig van die getrouheid van gebed en die vader in genesing. Ek is die laaste jaar sukkel ek verskriklik met my regter gewrig. Ek het 'n ganglion in my gewrig. So paar jaar terug het hulle die linker een verwyder. En so gaan ek, en ek vraag van Marlene om saam met my te bid vir dit en ons by die huis bid en ek sê vir Marlene, dit raak nie beter nie, en sy sê ons hou aan bid, tot dit beter raak. En sonder dat ek het besef, kom ek, en ek begin goed doen, en ek besef, maar iets het gebeur, en ek druk my gewrig, en ek besef, maar ek kan niks, het was geen pijn nie. En daar besef ek, in 'n oomblik, het die vader my kom aanraak, en hy het my hand genees. En voorheen kon ek nie my hand op 'n sekere manier gedraai het of gedruk het nie. So ek wil net sê, as jy genesing wil hê in jou lewe, moenie ophou bid nie, want die Vader is getrou en op die regte tyd sal hy jou genees. He touched me. Amen. Julle, ek sien uit na 'n jaar van sommer 'n boek van getuienisse. Wees net getrou, daag net op, kom in sy teenwoordigheid. Dit hoef nie in die plek te wees nie, dit hoef nie in die kerk te wees nie. Kom in sy teenwoordigheid. Want u sal die behoefte hê om soos vanoggend te kom en te fellowship, getuienisse te hoor. Want ons is nie gemaak om alleen te wees nie, wat twee meer in my naam vergader, daar is ek. Daar wat die gebedsvriende by mekaar kom, word het genoem die huis van die Here. Dis skriftuurlik ook. Dit maak my opgewonde, en hoe deel ek vanoggend met u my hart? Die vraag is, is jy al aangeraak? As jy aangeraak is, dan sal daar getuienis wees. Anderste is jy nog wagtend. Hoe kom jy verby dit? En ons is geneig om te veel goeders te gou wil doen, en dink as gevolg van ons breinkrag gaan ons deurbrake hê. Stop being impressed by people who can quote scripture. Be impressed by those that live scripture, because then they will quote it also. En ek het agtergekom hoeveel jare het ek teruggestaan, gevoel, maar omdat ek nie skrifte kan aanhaal nie, omdat ek nie ordentlik kan bid nie, omdat ek nie 'n voorbeeld in die huis gehad het nie, omdat, sit ek en ek wag soos die man by die baddens van Bethesda, vir 38 jaar lank, is daar mense wat fikser is, wat twee bene het, nie net een bene het nie, wat nie lam is nie, wat voor hom in die bad kom en aangeraak word. Ek wil vir jou sê, dag op om aangeraak te word, God is daar elke dag, en hy kan jou aanraak. Dis nie hoe lank jy wag nie, dis sy teenwoordigheid wat jy soek, deur, ja, jy kan skrif quoteer, want die woord van God kom nooit ledig terug nie, maar as jy skrif quoteer en jy is nog nie aangeraak nie, dan gaan jy 'n lang pad volg. En dis hoe mooi hoe hierdie dienste verloop die laaste paar weke, en ek weet, ons is 'n familie wat vir mekaar goedjies stuur op WhatsApps, soos ek vanoggend weer gesien het, stuur iemand iets van Snoopy op Facebook, en ek lag net lekker. Ek sê, jy wat het gestuur het vanoggend, sit hier vanoggend in die diens, of is besig om geld te tel, een van die diakens, in my slideshow was daar ook 'n Snoopy. En hy sê daar, we all live once, Snoopy, wrong, we only die once, we live every day. Van vandag af wil ek elke dag lewe. Ek wil nie voel of ek dood gaan nie, daar is hemel op aarde. Die koninkryk van God is op aarde eerste, voor het in die hemel is. Is jy besig om dood te gaan, of is jy besig om te begin lewe? Kom ons werk daaraan. Hoe lekker is dit om vandag weer te kan opstaan, te kan sê, Here, hier's ek, gebruik my. En ek wil op hierdie stadium, vanoggend is my hart geraak in een ding. Ons gaan bietjie van die formaat af, en ek wil vra, Loret, wil jy nie gou vir ons bietjie jou aanraking kom deel nie? En ek het so mooi vir julle twee voetjie gemaak, dat ek gaan opgooi terwyl jy praat. Hy was nou daar gewees. Jy kan so lank net deel wat op jou hart is, daar is hy. Ek kan tot inzoom. Sien jy, dis Rudy en Loret. Môre almal. Dis my 'n baie groot voorreg om vanoggend te kan deel met julle wat die Here in my lewe kom doen het. En
ek het eintlik so baie om te sê, maar ek weet ons tyd is beperk, so ek gaan dit so kort moontlik hou, maar as enige van u enige vrae het na die tyd of graag met my wil kom praat, kom praat met my. Eerstens wil ek sê, ek eer my ma en my pa vir my opbrengs en die kere wat hulle op hulle knieën was vir my en hoe hulle my fondasie gelê het. En ek eer hulle en ek spaar lief hulle daarvoor. Ek het toe my ma en my pa getrou het, hulle was vir so 4 jaar getrouwd en toe skei hulle. En ek het in 'n leefstyl geleef van elke naweek hier en daar, elke keer so gespring. En tydens hierdie tyd het dit toe so gebeur dat ek in beide van my huise seksueel mishandel was. Sonder dat my pa het geweet het, sonder dat my ma het geweet het en dit het vir jare so aanhou. En vir my was gesê ek mag niks sê nie. Ek was altyd stil geblei het en my hele lewe het getuig van eintlik 'n geheim. Alles wat ek gedoen het was halve geheim gewees. Ek kon nie oopmaak nie, ek kon vir niemand niks sê nie. So het dit toe aangegaan op 'n punt het dit opgehou en ek het my skoolloopbaan deurgegaan, normaal. Ek het met niemand gedeel wat my lewe gebeur het nie. Ek het gedink, ag, dis iets wat in die verlede gebeur het. Dit gaan mos nou nie effek hê op my nie. Later, toe ek nou skool verlaat en ek begin nou swat, toe begin dinge bietjie uitrafel. Ek het in allerhande distractions deelgeneem. Ek het in verkeerde verhoudings ingeval. Ek was elke naweek by een of ander partytjie betrokke. Lelike dinge. Ja, ek het selfs op 'n tyd gedink of ek het 'n belofte gemaak dat ek nooit met 'n man gaan trou nie, want geen verhouding het vir my uitgewerk nie. Ek dit was vir my te moeilik om daar te gaan en my hele lewe lank het ek gevoel die motto van my lewe is fight or flight. En elke keer, ek het nie die regte wapens gehad om te veg nie. So ek het elke keer verloor en daarom het ek gevlug. Elke keer as ek in 'n situasie ingegaan het of 'n kerel gehad het, dan het ek myself onttrek want ek kon dit nie reg hanteer nie, ek kon nie reg veg nie. Ek het nie die wapens gehad wat die Here nou vir my het nie. So het alles begin rof raak en net erger raak en erger raak, soveel so dat ek op 'n tyd gedink het ek is homoseksueel, want ek kon nie in 'n normale verhouding gewees het nie. Die vand het klomp leens kon vertel, ek was roekeloos, ek was rebellieus, ek was rarig nie op 'n goeie plek gewees nie. En toe, ja, elke week omtrent was 'n partytjie in my lewe. So, my kamermaat van daai tyd van 2013 het toe tot bekering gekom. En sy vertel my toe nou van sy is in hierdie sel en hulle bid in tale en hulle word gedoop en allerhande goed en ek het gedink sy is van haar trollie af. Maar ek kon sien dat haar lewe verander het want sy is ewe skielik op 'n goeie plek. En ek was bly vir haar gewees en 1 jaar gaan ek saam met haar en dis haar verjaarsdag en nou het sy van haar kerkmense daar en van hulle sit hier. Daai kerkmense wat daar was. En ek is by daai verjaarsdag. En na daai verjaarsdag maak een van die mense in die kerk kontak met my. En hulle stuur vir my 'n e-pos. En sê vir my dat die Here my raak sien. En dat dit, sy het basies vir my 'n woord van kennis gedeel. En 'n woord van wysheid. En vir my kom vertel wat die Here in my lewe wil kom doen. Hoe hy wil kom restoreer as ek hom toelaat. En sy het vir my gesê, as jy bereid is om dit te doen, sal ek graag met jou wil koffie drink. En sal met jou bid. En ek het dit gedoen. En weet hulle, daai persoon sit hier, is Colette. En Colette, ek wil vir jou die eer gee daarvoor. Dankie vir jou. Dankie vir jou gehoorsaamheid. Dat jy 'n e-pos gestuur het aan iemand wat jy glad nie ken nie. Daai risk gevat het. Want daai ding kon gebackfire het. En ek het gegaan. En ek het gebid.
en ek het my hart vir die Here gegee. 3 Augustus 2013. En van daai oomblik af vir die Here my so kom aanraak. Hy het my kom verander. Ek het gehoor van doop, mense word gedoop. Ek was so honger geweest vir dit. Ek het in my komplekse sit en ek het gelees hiervan en ek was so opgewonde dat ek letterlik na die komplekse swembad toe gehardloop het 10 uur die aand en myself daar gaan doop het. So opgewonde was ek. Ek het myself natuurlik weer laat doop in 'n normale kerk. En ek het begin battles fight op die regte manier. Ek het die woord begin vat. Ek het myself begin vestig in die woord en ek het gekyk wat sê die woord van my lewe. Aangegaan. Ek het geval soos wat ons doen. Maar ek was nie bereid om te compromise nie. Ek het opgestaan. En ek het gesê ek sal hierdie battle fight. Ek gaan nie meer vlug nie. Want die Here het nou vir my die wapens gegee om te veg. Ek was in 'n paar verhoudings gewees waar ek weer onttrek het. Want die Here het my gesê, nie hy nie. Die Here het my beskerm. Soveel dinge het in my lewe begin verander. Ek het opgehou. Ag, ek het nog met Maria gesit in my kantoor daarbo. Het hy vir my gesê, los nou hierdie nonsens. Dis goed, addictions wat ek moes gelos het. Allerhande goed wat my nog vasgehou het. En ek het klippe gekou. Dit was nie maklik nie. Dit was 'n moeilike journey om mee te deel. Maar ek het 'n besluit gemaak om nie te compromise nie. I decided to fight and to stand. En ek het vir Here gesê, help my. Wys vir my hoe. En gelukkig sê hy in Exodus 14:14, hy sal vir jou veg. So die Here het vir my begin veg. Ek het skoon gekom van allerhande dinge. Die Here het my begin nuut maak. Hy het my in 'n nuwe werksomgewing ingestuur. My finansies het uiteindelik in orde gekom. My lewenswandel het totaal en al verander. En daar is mense hier wat kan getuig van dit. En ek is dankbaar vir julle. So, 'n paar jaar terug, toe besef ek, een van die battles wat ek moet fight is om te vergewe. En ek het gedink, nee man, ek het vergewe, dit is klaar. Maar ek het besef, die Here het my gesê, Lorette, het jy regtig vergewe wat daai persoon aan jou gedoen het? En ek het vir hom gesê, hoe moet ek dit doen? En die Here het my so gehelp dat ek uitgereik het na die een persoon toe en vir hom gesê het, kan ek asseblief met jou 'n koppie koffie gaan drink? En ons het gaan sit en ons het gekoffie en ek het met hom gedeel. Ek het vir hom gesê hoe ek voel oor alles wat gebeur het in ons verlede. En ons het gesels en ek het vir hom gesê, weet jy wat, ek vergewe jou. En ek het vir hom gebid. Ek het vir sy familie gebid. Ek het 'n seën oor hulle uitgespreek. En ek het gesê, van nou af is ek vry. En van nou af gaan die Here my stuur. En die Here gaan my werk. 'N ruk later, toe ontmoet ek iemand hier agter in die kerk. En ek het net geweet dat die Here hierdie man in my lewe ingestuur het. En al die goeders waarmee ek gebattle het, was in die verlede en ek het dit agter my gesit en ek kon aanbeweeg en Rudy kom huis toe. Dit is net deur God se genade dat hier moontlik is. Dit is net deur God se genesing dat restaurasie moontlik is en so iets. En dat ek vandag hier voor kan staan met die man van my drome. Ek is so lief vir hom en ek is so dankbaar vir die Here dat hy vir my hierdie ongelooflike man gestuur het. En ek wil vir u sê,
maak nie saak wat se battle is nie. Don't. Moenie vlug nie. Moenie vlug van dit af nie. Veg. Vat die wapens wat in die woord is en veg daai ding. En die vrug sal gedra word. Die Here sal vir u geleentheid gee. Daai vrug sal kom. En daar's oorwinning in die woord, daar's oorwinning in Jesus. En ek wil vir u sê, dis net Jesus. Dis net Jesus wat ek kan doen. Dis net Jesus. Amen. Dankie, Loret. Alle eer aan die Here. He touched me. Dan begin jou journey. Het hoef jy vannacht te wees nie. Die natuurlijke vergelijk met die geestelike. Moet nie van God een pion maak of een plek maak waar jy denk jy trek een armpie en dan spoeg het uit nie. Sy tyd is altyd perfect. Want die journey wat hulle twee moes stap, het hulle gevorm om vandag een levendige getuienis te kan gee. En so het ons baie van ons die getuienisse. Hoe mooi is dit, hoe wonderlik is dit. Maar wanneer ons dan kyk, wie is die grootste? En ons vraag hierdie vraag, wie is die grootste in die lewe? Wie is die skoonste? Watter kerk is die beste? Wat beteken vuil en skoon? Ek is skoon gewas deur doop, watter doop? Wie is die beste politieke partij? Waar gaan ek en aanbid ek deur die week? Moet ek in 'n sel wees? Hoe vestig ek? Dan denk ek aan, as jy begin praat oor vestig, en daar is vir jou iets wat voorgehou word, liefdevol, kyk ek na hierdie skrifgedeelte, 1 Johannes 4 vers 8 sê, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. As ons dan een liefdevolle, woordgefundeerde koninkryk gemeenskap is, hoe lyk die liefde? Vergeet van die skrif wat daar op is. Ek deel nou met u net een nota hier wat hier staan, van hy wat God, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hoe lyk liefde dan? Net vir sekere mense? As jy dan praat van een liefdevolle, woordgefundeerde gemeente, wat help het jy is woordgefundeer, maar jy het nie liefde nie? Woordgefundeerd, kom al reeds voor in Genesis 15 vers 1, reg in die begin, die boek van genesing, Genesis, sê die woord vir ons, Genesis 15 vers 1 sê, na hierdie dinge het die woord van, na hierdie dinge, soos hy nou genoem het, na hierdie dinge het die woord van die Here tot Abraham gekom, in een gesig en gesê, vrees nie Abraham, ek is vir jou een skuld en jou loon is baie groot. Reg van die begin af is die belofte daar. Wat moet jy doen? Jy moet net eenvoudig op 'n plek kom. Jy moet net eenvoudig op 'n plek kom en een ding verstaan vandag. Jy besit niks. Jy is hier om dit te rentmeester te werk in die sweet van jou aangesig. God sal die rest doen. Want die arbeider is sy loon werd. In die sweet van jou aangezicht sy jou loon verdien. Die skrif het ons aangehaal het. Dan praat ons van een koninkryk gemeenskap. Hier is bezig om een gemeenskap te begin. Hoe lyk die woord gemeenskap? Efesiërs 5 vers 11. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liever. Gaan lees Efesiërs 5 verder. Kom en los, soos hy gesê het, kry daai goed wat nie deel is van jou lewe af, man. Dis vir my so lekker om hierdie kinders te vermaan en hierdie mense, want ek het daai pad gestap. As hulle in jou kantoor inkom, dan sê ek, wat is fout? Dan sê ek, maar jy lieg moes nou. Maar jy praat mis nie so nie. En onmiddellik is daar 'n ding wat opstaan, want jy entertain nie 'n foreign geest nie, jy bestraf hom. Want anders wil jy entertain jou, en dan gaan hy met jou begin speel. So wanneer ons hierdie goeders saamvat vandag, kom ons op 'n plek is, wie is die grootste in jou lewe? Is dit jou werk, jou omstandighede, jou sport, jou nalatenskap, jou polis, jou, wie is die grootste? En dit is my so mooi, wanneer ons die skrif begin deurgaan, want hy het nou weer vastgehaak soos verlede week, en daar het ook twis onder hulle ontstaan, oor wie van hulle die grootste geag moet word. Hier in die kerk begin ons dien, wie is die hoofdiaken, wie is die hoof van hierdie, wie is die hoof oor 1000, wie is die hoof oor 1, wie is dit? En ons begin wedywer met mekaar, daarom hier by ons is daar nie titels nie. Jy is bloot net een seun en een dochter van een levende God en jy meld aan om te kom dien. Klaar. Jy kan een samenroeper wees van iets, maar jy is nie een leier nie. Jy is wie God jou gemaak het. Ek is uitverkoop. Hoeveel keer kry ek die vraag, wanneer jy op een vliegtuig iemand ontmoet, jy vlieg oor see en allemaal weet jy oor see vlieg, is dit besigheid of sport of iets, daar is guns in jou leven. Dan die eerste vraag wat mense jou vraag wat langs jou sit is, wie is jy? Sê ek is Arsène Lupa.
En die van julle wat hom kan onthou, soos Houdini, hy kon altyd wegkruip. En dan die volgende vraag is die een wat jy moet voorberei. Wat doen jy? Nou as jy my skoene is, wat antwoord jy? Want jy weet nie of jy heiden langs jou sit of wie nie, maar God is liefde. Dan sê ek gewoonlik, ek is in die goeie nuus besigheid. Dan sê julle, o, werk jy vir die huisgenoot of vir die... Dan sê ek, nee, die goeie nuus besigheid. En dan gaan die gesprek open, hoeveel mense het die Here al aangeneem op die vliegtuig wat langs jou sit? Prys die Here, want sy woord oorbrug alles. Jy moet net nie skaam wees daarvoor. En wanneer jy op 'n plek kom soos hierdie vandag, dan sê vers 26, maar so moet julle nie wees nie. Ja, ekskuus, eers vers 25. En hy het vir hulle gesê, die konings van die nasies heers oor hulle. Hier's konings in jou lewe, politiek, goed wat oor jou heers. Mammon, hier's konings in jou lewe wat oor jou heers. Oor en aan die wat gesag voer oor hulle, word weldoeners genoem. Maar so moet julle nie wees nie. Maar die oudste onder julle moet word soos die jongste, en wie 'n leier is, soos een wat dien. As julle gaan rondloop, Here het vir ons guns gegee. Die gemeente is 15 jaar vandat hy gebou is, ons is nou 5.5 jaar hier. Die matte is vrot, hulle kan nie eers meer skoon gemaak word nie. Dis geld, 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 ons kan niks doen nie. En ek het net so bewoondheid in my, ek sê, Here, ons werk so mooi met die weduwese geld. Hoe gaan ons ooit die matte vervang in hierdie plek. En ek en Marlene bel, hier's 'n haalstorm, en die gemeente kom in met stofsuiers, matte, alles. Jy kan gaan kyk, die kapel, die war room, Derek se kantoor, nuwe meubels, oralste is nuut, R140,000 se goed het ons vernuut gekry, prys die Here vir 'n haalstorm. Alles het nuut geword. Sy wee is nie my wee en jou wee nie. Ek kies om hom in alles die eer te gee, hoe hy wil en hoe hy werk. Wat het dit te doen met vandag? Wie is die grootste? Vers 27 sê, want wie is groter, die een wat aan die tafel is of die een wat dien? Is dit nie hy wat aan die tafel is nie, maar ek is onder julle soos een wat dien. Jesus het gekom om te dien. En wanneer ek en jy dit snap vandag, as hy jou aanraak, dien jy. Een van die assessors wat hy was, ek tel 'n paar papiertjies op, want dis ook groot geword in die gemeente wat ek was. Neville tel altyd stompies op in dit. En as jy 'n seun is, dan onthou jy dit. Dis jou voorbeeld. En ek is besig om iets te doen, en ek hardloop om die hek te gaan oopmaak, want ons het nie die geld vir voltydse sekuriteitswagte en alles nie. En ek hardloop in met my remote, maar en die persoon stop langs my. Hy sê, dis tyd dat jy groot word, net so. As jy die leier hier is, maak jy nie hekke oop nie, kry vir jou iemand. En ek besef, Mammon kan sekuriteitswagte aanstel. Ek en jy vertrou op die Here. Tot dan toe, wat die Here beweeg, is ons oké. Okay. Want ons eer hom. Hoe gaan ons aan? Hoe maak ons klaar met vestiging? Wie is die skoonste? Lizet, dankie dat jy hier is vir oggend doen. Kan ek vir jou vra om dalk gou vir Dawid te kry en om net vorentoe te bring? Ek kan nie daar sien nie. Is hy, ah, daar sit hy by jou. Bring gou vir Dawid hier na toe. Nou, daar is so'n mooi dingetjie as Dawid hier by die kerk is, en hy is soos Derek, hy is baie stil, hy is nooit stout nie, hy is so'n oulike voorbeeldige seentjie. By die skool hardloop hy nie rond nie, hy sit altyd so. Nou weet ek nie, hoekom glimlag ma en hy nie. Nee, kom, so, ma, ja, kom sommer saam met hom op. Hallo Dawid. En Dawid, wat sê ek en jy altyd vir mekaar? Hoeveel klippies? Dat sê, en Dawid tel hoeveel klippies op? 5. Ons het altyd hierdie mom, en Dawid tel 5 klippies op. Maar kyk hoe staan hierdie seun wanneer die momente groot word. Ek het vir ma gevra om op te kom, dat ek kan rustig raak, want sonder ma voel jy baie keer in God se teenwoordigheid so, jy weet nie wat om te sê nie. Maar mam, kom hou hom vas. Dawid, is dit vir jou lekker om hier te staan? As jou sussie hier was, dan sy die mikrofoon gevat en gesing. Hoekom het jy nog nie gesing nie? Want ek is nie my sussie nie. Maar wanneer ons 'n paartjie sien, nee, wanneer ons iemand sien, 'n ma wat 'n kind kan rustig maak, dan sien ek hoe maak God ons rustig. En Inge, gaan haal daai seentjie van jou wat ook so tjoepstil is.
Johan Dre. Gaan al, ja, daai ene. Nou gaan jullie zien, hier gaan nou twee seuns wees en twee maas wees. Jy kan hom, jy wat hulle nie ken nie, ek ken hulle nou goed, kan beoordeel. Hoe sal jy weet of jy een soet is en een stout is, as jy nie verhouding het nie? Want alles met God gaan oor verhouding. As Rudy en Lorette nie een verhouding gebouw het oor een tydperk nie, hoe kan ek hulle trou? Want hulle moet mekaar ken en verstaan. Hoe, waar was hierdie man nou weer gewees? Vrot van die modder. Kom jy so kerk toe, broer? En baie keer kan ons hier staan en ons kan beoordeel en veroordeel. Want baie van ons lag nou en gesê, maar dis hoe Lighty moet lyk. Daar sê, ek sien Davie maak so, yes, so moet een seentjie lyk. Hy moet uit die boom uitval, hy moet sy been breek, hy moet een sling draai, hy moet al die goeders doen om seent te wees. En die ander een se maat besluit, hy trek mooi aan, hy kom rustig kerk toe en alles. Wie is die goeie ene? Dit is een makkelijk ding al twee. As jy by die huis kom en skree op die een wat vuil is. En die ander een wat skoon is, sê jy, kan jy nie bykie sterker word en man word en bykie vuil word nie. So wat sê jy nou eindelijk? Jy het een aanraking nodig. Want vir oggend staan ek hier en ek kyk hierdie twee manne hier en ek dink aan, ek het vergeet om jou te groet, Boeta. Jees, maar dit is lekker modder daai. Maar vir oggend staan ek hier en ek kyk, as die wereld voorbij jou gaan, dan is daar salf te smeer aan so iets. Maar as jy vuil binnen in jou is, maak die kinders in die weg en die weef van die Here groot, sodat hulle aantreklik kan wees vir dit wat jy gaan saai. Die woord sê vir ons op die ou einde, wanneer ek op 'n plek kom is, en ek sê, jy besit niks nie. Ons is allemaal dienaars in die lewe. Ons dink ons is eienaars, maar ons is slegs dienaars. Hoe dien jy dan om skoon te kom? Wat doen jy om te help om 'n verlore gaande wereld skoon te kry? Jy moet toch iets doen, jy kan nie niks doen nie. Daai ookie gaan nie vanself skoon word nie. Dit gaan my dalk 'n lunchbar of twee kos, hier so lank vir jou 'n lunchbar. Dat is vir jou ook een. Nou weet ons, wie gaan vir hulle verduidelik die vrug van die gees? Jy eet nie chocolates in die kerk nie. En so gaan ek begin achterkom, wie skeer op, wie mag eet, wat er ma sê ja, wat er ma sê nie, nie, nie. En wanneer hierdie momente natuurlijk plaasvind, kom jy op een plek en jy sê, maar as ek in een plek instap, en ek gaan toer, en ek sê, kyk hy vuil kind, kan hy ma nie eers hy kind was nie. Waarvoor is jy skaam? Of is jy bereid om die teenwoordigheid van ander te sê, die Here kan my skoon was, wat vuil is kan afgewas word, soos ons vanoggend gehoor het in getuienisse. Die Here wil elkeen van jou aanraak en jou was, witter as sneeuw. En in hierdie moment staan hier twee maas met twee kinders, en die voorbeeld by al twee is, Marlene het 'n mooi uitdrukking, die sterkste soldaat op aarde is 'n mama. Hoe weet jy dit? Raak net aan haar kind, al is sy kwaad vir hom. En wanneer ek en jy weet, dat niemand sal aan God se kinders raak nie, want God is die enigste een wat besluit, wat is reg en wat is verkeerd, reeds in Genesis, die boom van die kennis van wat goed is en wat sleg is, dan sal jy nie skaam kry om jou kind te was nie, want daar sal 'n getuienis wees, van ek moet die voorbeeld stel, maak die kinders in die weg en die weef van die Here groot. Julle, dit is nie makkelijk nie, dit kost baie keer een prys, publiek, om dit te doen. Baie kinders sal probeer weghardloop, maar pa sit ook hier, en pa is kwaai, en hy weet dit. So, hy luister mooi. Daar is 'n plek vir vermaning, daar is 'n plek van kwaai, en wanneer ons op 'n punt kom hier, dan wil ek vir jou sê, wat beteken aangeraak vir jou? Genesis 3:19 sê, in die sweet van jou aangezicht sê jou brood, eet, totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem. Ons sê hierdie goed op begrafnisse, want stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Jy kan niks by mekaar maak, jy kan nie 'n venter waantjie saam hemel toe vat nie. Maar 90% van jou tyd is jy besig met jou venter waantjie. Maar wanneer jy op 'n plek kom en jy weet dis waar alles begin, wil die Here jou seën. En wanneer sy seëninge oor jou kom, hy besit alles, hy kan alles vir jou gee.
Nou, hier is een treffende voorbeeld. Hier het in my kantoor gebeur vanoggend, terwijl ik voorbereid. Ek moest Lizette bel en vast sê, kom staan net hier vir my. Kan jullie zien, sy is half ongemakkelijk. Sy staan daar net en die ma was. Sê nou eindelijk, Lizette, jou kind skoon. Verstaan jy hoe lyk ons samenleving? Daar is soveel goed wat ons kan leren hier vanoggend. Dit is niet iets wat ik ga naslaan het of gaan, dit het net in my geest. Die Heere sê vir my, hoe kyk jy na hierdie mense? Want ek is reeds in hulle, die dag toe ek my asem in hulle blaas. Hoe help jy om hulle te help om meer soos ek te wees? Dan wil ek vir jy sê, wanneer jy hier kom en jy sê, ek is aangeraak, Lukas 22 vers 51, maar Jesus het geantwoord en gesê, hou op, dit is genoeg, en hy het sy oor aangeraak en hom gesond gemaak, in die tuin van Getsemane. Toe Judas Jesus kom verraai, toe hy aangestap kom, gebeur dit in sy leven. Dit is seker nie surf gewees nie. Dit is nie surf gewees nie. Wie sê vandag, Here, dit is genoeg. My eie disciples, my eie kinders, beskerm my deur die hoofman sy oor af te slaan. En Jesus sê, dit is nou genoeg. En net sy aanraking, heel daai ding onmiddellik, zodat hij weer wit kan wees. Die vrou met die bloedvloeiing, besef julle, die woord sê, sy het Jesus aangeraak. Sy het nie, sy het net sy kleed aangeraak. Weet jy wat sy krag is daarom? Net sy kleed. Is jy gereed vir 'n aanraking? Is jy gereed vir 'n nuwe lewe? Is jy gereed om te sê, wie is ek? Wie het my gemaak? Wat gaan nie aan? Is jy gereed om, soos hierdie mannetjie, check hoe lekker lach hy nou, want hy kan nie wag om my lunchbar te eet nie. Dan wil ek vir jou sê, oeh, is kort ene, jy gaan moet share met sissie. Ek het nog niks vir jou gegeen, he. Dis vir mama en papa. Waar fokus jy? Die woord sê, word weer soos 'n kind. Ek dink nie, hy het iets gehoor wat ek nou gesê het, hy het gefokus op iets. Waar fokus jy vanoggend? Ek wil jou vanoggend uitdaag om te sê, ek wil hierdie span moet opkom. Ek gaan stop met die volgende skyfies. Ek wil hierdie span moet opkom. Kan ons die Here vertrou vanoggend? Miskien die eerste keer in jou lewe vir die bonatuurlike. Kan ons die Here vertrou vanoggend? En daar waar jy sit in jou stilte, die manier waarop jy doen, het niks met my uit te waai nie. Kan jy net vanoggend sê, Here, my lewe is 'n gemors. Ek het dalk nie rentmeesterskap gevat oor my huis, oor my finansies. Dankie julle. Ek het dalk nie rentmeesterskap gevat oor my vrou, my man, my kinders, my werk. Vir ewig is ek besig om te oorleef. I need a touch of God. He touched me. Ek wil vir julle vra, sommer daar agter, net vir hierdie moment, net vir die sekerheidnis daarvan, dat julle vir my sommer net daar agterste ligte sal afsit, want ek wil vir julle lees, en ek wil jy met jou oë toemaak en net luister. Ek wil graag jy met aandag luister. Net dit, ek, luister net met aandag. Matteus 8 vers 1 tot 4. En toe hy van die berg afkom, het groot menigtes hom gevolg. En daar het 'n melaatse man gekom en voor hom neergeval en gesê, Here, as u wil, kan u my reinig. Wat is jou melaatsheid vanoggend? Was dit daar waar jy verkeerde dinge gedoen wat jy weet in jou DNA, dit is verkeerd gewees en jy weet nie om skoon te kom nie. Dis jou melaatsheid. Maar jy kom vanoggend hier in en jy sê, en daar het 'n melaatse man gekom. 'N owerspellige man gekom. Jy kan dit aan sit. Vrou gekom en voor hom neergeval en gesê, Here, as u wil, kan u my reinig. Dan sê vers 3, daarom steek Jesus die hand uit en raak hom aan. Daarom steek Jesus die hand uit en raak hom aan. Ek gaan het weer sê, en daarom steek Jesus die hand uit en raak hom aan. Daarom steek Jesus vanoggend vir jou die hand uit en raak hom aan en sê, ek wil, word gereinig. En dadelijk is hy van melaatsheid gereinig.
Vers 4 sê, en Jesus sê vir hom, pas op, dat jy dit aan niemand vertel nie, maar gaan vertoon jou in die priester en offer die gave wat Moses voorgeskrywe het, tot een getuienis vir hulle. En dis in die oorgangsfase, wanneer jy die boek van Matteus lees, dan praat ons van die oude en die nieuwe testament, en die vier evangelies word die oorgangsfase, tot die Heilige Gees uitgestort is. En soos die Heilige Gees vanoggend uitgestort is oor jou, en jy sê, Here, ek is nog melaats, ek sit nog vast met het klomp goed, raak my aan vanoggend. En jy sal duidelijk weet, as hy sê, ek wil, wees gereinig. Maar nou sê die Nieuwe Testament vir my, nou sê die tyd wat ek en jy is, gaan en gaan vertel, wat ek vir jou gedoen het, sodat ander ook aangeraak kan word. En dis die story van Petrus. Die Heer het op een stadium sy mond stil gemaakt, en waar hy geloop het, het sy skaduwee mense geraak, en hy het geheel, omdat hy die kracht begin draad. Alle eer kom altyd God toe, maar hy sê, jy sal groter wonderwerke doen as ek, jy die kracht ontvang, want jy is gereinig. Gaan en sondag nie meer nie. Dan sê die skrifgedeelte vir my vanoggend om af te sluit mee, en dis so wonderlik. Ons verwar bekering en wedergeboorte. Kom ons praat net oor die woord bekering. Matteus 3 vers 8 sê, dra dan vrugte wat by die bekering pas. En wanneer jy die Here aangeneem het, en wanneer jy op 'n plek kom en jy maak 'n oorgawe vanoggend, en wanneer jy weet, jy sit daar en jy die woord van God onverdund ontvang vanoggend, en jy sê, Here, ek bring hierdie goed voor jou, kan ons om eer gee. He touched me. Kan ek sê, Here, ek vat vanoggend, het my gereinig, en ek gaan vertel. En dan kan jy deur die week kom, vanavond kom diens toe, vir ons vertel, jou hand is aangeraak, jou lewe het gedraai, jy het die man van jou drome gekry, die Here het jou vrygemaak, want restaurasie begin met restaurasie met God, want hy het jou aangeraak. Nie met die wêreld nie, want alle eer kom hom toe. Ek wil vir jy vraag vanoggend, kom ons staan saam, en ons eer hierdie moment as 'n afsluiting vanoggend met He touched me. Maar daar is 'n spesifieke ding wat ek wil doen vanoggend. En dis nie die staan wat jy om jy eer nie. Die engele is nie eers toegelaat om die teenwoordigheid van die Here te sit nie. Jy het dalk 'n mediese probleem, jy kan sit. Jy het dalk 'n oortuiging, ek hoef nie. Hier's geen opdrag wat vanoggend gegee word om jou te dwing nie. Hier's 'n vrywillige ding om vanoggend te sê, Here, raak my aan. Nou ek wil vir jy vra, onbeskaamd soos ek hier staan. Leer, wat beteken dit? Herderspaar, wat beteken dit? Weet jy wat beteken iets? Seun en dogter van 'n lewende God. Vanoggend kom en ek sê, ek is in sonde gebore en ontvang, maar ek wil meer word soos u. Raak my aan. Is daar nog iemand wat hulle hande kan opsteek en sê, raak my aan, Here, vanoggend? Dankie. Lyk vir my min of meer naar die hele plek, en dis hoe dit moet wees, want ek skaam my nie vir die evangelie nie. Ek wil vra dat die bedieningspan vir my sal uitkom, die gebedspan vir my sal uitkom, die diakens vir my sal uitkom, en die voorkom staan. Want ek wil die heel die eerste hee, hulle moet uitkom. En ek wil hee, julle moet, terwyl julle Jesus span in die oor van mense is, en vir my kyk hier vanoggend, wil ek hee, jy moet vir my kan sê, nee, vir die kruis, terwyl jy kyk vir die kruis, wie van julle op hierdie span vanoggend sê, Here, voor ek vir iemand kan bid, het ek 'n aanraking van God nodig. Is hier iemand hierso? Dankie, elkeen van ons hierso. Daarom vat ek hierdie moment en ek gaan nou vra en ek gaan vir jou vra. Ek het nie vir julle gevra nie, want ons kan nie die hele plek so stop nou nie. Ek wil vir jou, Derek, ek gaan vir jou vra. Gaan jy en vra en vir my en gaan bedien so lank hierdie span van ons. En ons gaan vanoggend so'n bykie oor die tyd gaan, wat beteken dit? Nee, ek wil dit nooit weer noem nie. Ek wil sê, Here, He touched me. Kan ek vra die rest van die span, terwyl ons hulle uitdin, want ons dink, niemand is vervangbaar nie. Elkeen wat hier staan vanoggend is vervangbaar. Ons het 'n kind hier, klein Roan, bid vir hom. Maureen en Roan se seentjie. Van Vrydag af het hy kind dubbel visie, hy kan nie sien nie. Sy het dwars, hy sien so vanoggend, sy dwars deur die nag, het sy en haar man gaan sit by Steve Biko, en vanoggend 9 uur, toe sit sy nog steeds daar, geen slaap, geen kos, dwars deur die nag, so dat hulle kan kyk wat fout is.
As jy sê, Here, daai kind moet ook aangeraak word, jy het nie 'n versoek nie, bid vir daai kind, laat hy aangeraak word vanoggend, want God is nie beperk tot 'n gebou nie. En dis 'n oggend soos hierdie, wat ons wil aangeraak word. En terwyl hulle dan kom, julle kan gaan release, gaan bid vir hulle, terwyl hulle dan vir hulle bid hier vanoggend, kom ek op 'n plek, 'n nederige plek, en ek wil vir jou sê, as jy sê, jy is nie skaam vir die evangelie nie, as jy kom op 'n plek en jy sê, Here, ek het 'n aanraking nodig vanoggend, dan is het soos die baddens van Bethesda, of jy kan 38 jaar wag, of jy kan uitkom en sê, Here, raak my aan, neem jou bed op en loop. Hoekom moet jy jou bed opneem, want dit word jou getuienis? En daarom is my eerste versoek vir oggend, nie gelei deur die Heilige Gees om 'n spesifieke ding te noem nie, want ek het nog nie 'n woord van kennis soos ek hier staan nie, of 'n woord van wysheid nie, of 'n profetiese woord nie. Ek het net 'n anksien binne my om die uitnodiging te maak vir oggend. As jy sê, Here, raak my aan vir oggend, dit kan nie meer nie, dan wil ek vir jou vra, kom staan hier by hierdie mense. Kan ek hierdie span vra om so 'n bietjie vorentoe te staan, soos mense uitkom. Moet nie skaam wees nie. Dit gaan nie 'n lang ding wees nie, dit gaan 'n korporatiewe ding wees, waar ek voel die Gees van God kom, en hy sê, ek wil julle aanraak. Marlene, julle kan hy lied doen, die touch nie. Soos mense uitkom. As jy voel die Here het jou lang terug aangeraak, met ander woorde, jy is nie skaam nie, wil ek vir jou sê, steek jou hand uit na hierdie mense toe. As jy weet van iemand by die huis wat seer het, wat siek is, bid vir hom of vir haar of vir hulle. Maar hierdie mense wat vanoggend hier staan, het 'n afspraak met Heilige God vanoggend. Jy weet wat jy vra. Moenie hom voorskryf nie. Kom nederig vanoggend, en terwyl hierdie lied gedoen word, soek ons daai aanraking. As daar klaar vir jou gebid is, hierdie bedieningsspan, dan draai jy om, dan begin jy vir mense bid. Moet nie wacht nie. Marlene, ek voel jy moet afkom en kom bid hierso. Ek gaan vir Derek roep om gauw vir ons in te staan nie. As Derek klaar gebid het, dan gaan staan hy in daar, saam met Melissa. Ek staan nederig hier, en ek weet werklik nie wat volgende kom nie. Maar as jy 'n verwagting het soos ek, dat die Gees van die Here mense moet aanraak, wil ek vir jy vra, begin bid. As jy 'n taal het, bid in die taal. Kom op 'n plek vanoggend en sê, dis so nuut, dis so anders, maar dis ok, want hierdie mense is dalk waar jy was, het 'n aanraking van God nodig vanoggend, soos nog nooit tevore nie. En Vader, soos U Heilige Gees nou net begin vaardig raak oor hierdie mense, bid ek vir oggend, dat die aanraking soet sal wees vir elkeen. En U gee vir ons die autoriteit, die krag, die heerlikheid, die goedheid, die guns, om elkeen aan te raak vir oggend, soos ons net hierdie woord oor hulle spreek, word vry, in Jesus naam. Derek, as jy kan kom join, sal ek het waardeer. En wanneer ek vir oggend die staan voor u, as 'n getuienis, soos u 'n getuienis het, maar u soek 'n nuwe getuienis, want hy het alles nuut gemaak, bid ek vir oggend oor elke persoon soos hulle hier staan, soos daar vir hulle gebid word korporatief net, stuur ons die guns, die goedheid, die vermenigvuldiging in elke een se probleem in, tot 'n vryheid wat hulle nog nooit voorheen ontvang het nie. Sta net daar en ontvang. Laat jou geestelike ore hoor vir oggend, nie jou vleeslike ore nie. Moet jy nou dink aan skrifgedeeltes nie. Laat hy jou aanraak vanoggend.
Ek wil vir die mense in die banke wat geliefd is hiervoor het vra om net vir 'n oomblik agter te bly. En hulle gaan nie bly want ons gaan nou aangaan vir 'n moment. Die van u wat by die besoekers tee is, daar sal mense hier daar agter ontvang. Die van u wat besoekers is, mense sal julle aan die voorportaal ontvang. Maar as u voel u wil net hierdie oomblik nog hier bly vir die aanraking van dit wat God hier beplan, dan hoef jy nie uit te gaan nie. Ek sluit bloot af as jy voel jy moet gaan. En Vader, daarom stuur ons die wat moet gaan met 'n seën uit, 'n nuwe seën, want alles het nuut geword, om te gaan vertel wat hulle vanoggend gehoor het, gesien het en beleef het. Here, maar die wat nog 'n afspraak het met 'n lewende God, sal agterbly, want Here, dit gaan nie oor tyd nie, dit gaan oor U. Dit gaan nie oor 'n wens nie, dit gaan oor U. Dit gaan nie oor dankie sê nie, dit gaan oor U. Want ons wil U loof as die alomteenwoordige God wat in die supernatural beweeg. En ons vra vanoggend, reinig ons, raak my aan. En daarom Vader, wanneer ek hierdie moment kan gebruik en soos ek hier verby mense stap, wil ek vir U vra dat U Gees net beweeg deur hulle.